Vandag sal jy vierkantig in die lewe staan. In jou gesinslewe, op jou werksplek, miskien as 'n student, of selfs in jou gemeenskap. Skouer aan skouer sal ons saamwerk om 'n verskil in hierdie wêreld te maak. Karl Marx het egter op 'n stadium gelowiges daarvoor verwyd dat ons deur ons geloof en die Bybel soms aan die wêreld 'n verslawingsmiddel smous. Dat ons soms die werklikheid probeer ontvlug. In teksverse soos Kolossense 3 vanaf vers 4 loop daardie gevaar. Dit lees wanneer Christus wat ons lewe is by sy wederkoms verskyn, sal julle ook saam met hom verskyn en in sy heerlikheid deel. Dis egter nie wat Paulus bedoel nie. Paulus bedoel dat ons ten volle betrokke moet wees in die werklikheid, maar op 'n ander manier. Ons is betrokke omdat ons weet dat die toekoms behoort aan Jesus, dat die toekoms vir ons seker is en dat daar hoop is vir die toekoms. Ons is dus betrokke as mense wat weet dat ons werk het betekenis. Ons werk het 'n toekoms. Kom ons bid saam. Here, baie dankie dat ons betrokke is, skouer aan skouer met mekaar werk, omdat ons weet U is ons toekoms. Omdat ons weet U gee vir ons hoop. Laat dit ook so wees vandag. Amen.